Baie dankie. Ek wil elkeen uitnooi om ook so die woord van die Here oop te maak by Matteus 6. Matteus die 6ste hoofstuk. Ons vind dan ons skriflesing in Matteus 6 en ons gaan daar saam lees vanaf vers 19. Matteus 6 en ek hou vir u voor vanaf vers 19. Moenie vir julle skatte bymekaar maak op die aarde waar mot en roes verniel en waar diewe inbreek en steel nie. Maar maak vir julle skatte bymekaar in die hemel waar geen mot of roes verniel nie en waar diewe nie inbreek en steel nie. Want waar julle skat is, daar sal julle hart ook wees. Die lamp van die liggaam is die oog. As jou oog dan reg is, sal jou hele liggaam verlig wees. Maar as jou oog verkeerd is, sal jou hele liggaam donker wees. As dan die lig in jou donkerheid is, hoe groot is die donkerheid nie? Niemand kan twee here dien nie, want of hy sal die een haat en die ander lief hê, of hy sal die een aanhang en die ander verag. Julle kan nie God en Mammon dien nie. Daarom sê ek vir julle, moenie julle kwel oor jou lewe, wat julle sal eet en wat julle sal drink nie, of oor die liggaam, wat julle sal aantrek nie. Is die lewe nie meer as die voedsel en die liggaam as die klere nie? Kyk na die voëls van die hemel. Hulle saai nie en hulle maai nie, en hulle bring nie bymekaar in skure nie, en tog voed julle hemelse Vader hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Wie tog onder julle kan, deur hom te kwel, een el by sy lente voeg? En wat kwel julle jou oor klere? Let op die lelies van die veld, hoe hulle groei. Hulle arbei nie en hulle spin nie. En ek sê vir julle dat selfs Salomo in al sy heerlikheid nie bekleed was soos een van hulle nie. As God dan die gras van die veld, wat vandag daar is en môre in 'n oond gegooi word, so bekleed, hoeveel te meer vir julle klein gelowiges. Daarom moet julle jou nie kwel en sê, wat sal ons eet, of wat sal ons drink, of wat sal ons aantrek nie? Want na al hierdie dinge soek die heidene. Want julle hemelse Vader weet dat julle al hierdie dinge nodig het. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Kwel julle dus nie oor môre nie, want môre sal hom oor sy eie dinge kwel. Elke dag het genoeg aan sy eie kwaad. Net tot sover uit die onfeilbare woord van die Here, en ons gaan net so sit, dan doen ons 'n gebed saam. Ons groot almagtige God en hemelse Vader, Here, ons kom in diepe afhanklikheid in hierdie aand en ons kom buig voor U. En Here, as ons maar net dink aan al die verrigtinge wat aan die gang is, ons dink so aan Loftaal konferensie, Here, dan wil ons vir U alleen die eer en die lof daarvoor gee. Here, dankie dat ons as EG Kerk steeds die voorreg het om ons eie konferensies te kan loods en te kan hou. Here, konferensies wat al jare lank kom en konferensies waar talle mense wat vandag lidmate is in die EG Kerk, hulle harte vir U kon gegee het en waar hulle ook hulle self kragtadig tot U kon bekeer het. En Here, soos ons ook nou dink aan Loftaal wat nou aan die gang is, bid ons, Here, dat U steeds wonderbare siele daar sal red. Here, dat U Heilige Gees ook so daar van sitplek tot sitplek sal beweeg in elke diens. En Here, dat U ook so kosbaar in mense se harte sal werk. Here, ons weet daar kom mense van verskillende agtergronde en verskillende lewenspaaie, almal daar om U woord aan te hoor. En Here, ons wil net as gemeente vanaand kom intree en bid vir die predikers. Here, dat U hulle hande omhoog sal hou en dat U ook so hulle sal versterk oor hierdie volgende paar dae. En Here, dat hulle sal preek en die woord bedien soos dat U dit wil. En Here, dat U ook so daardie woord sal gebruik om harte van klip en rots te verbrysel, dat mense ook weer harte van vlees kan ontvang, Here. Mense wat dalk hulle hele lewe lank weg probeer hardloop van U af, weggehardloop van U roepstem af, bid ons, Here, dat U
en hierdie tyd daarop lof daar wonderlike werk sal doen. Here, ons kom bid ook so vir elkeen wat hier in die gemeente is. Here, U ken elkeen by die naam en ons dink ook so aan diegene wat nie hier kan wees nie, dalk op vakansie is. Ons bid dat U ook so hulle sal veilig behoed en bewaar op die paaie en daar waar die mense ook al mag wees. Bid ons dat U ook so hulle veilig weer sal terugbring by die huise, Here. Ons dink aan die siekes, Here Jesus, ons wil nie nalat om ook vir die siekes te bid nie. En U gee ook vir ons die opdrag om mekaar se laste te dra en om vir mekaar te bid, Here. En ons wil kom bid vir elkeen wat dalk hier is of wat dalk by die huis is weens siekte, Here, dat U hulle op 'n wonderbaarlike wyse sal aanraak en hulle ook so sal genees. Here, dat dit ook 'n getuienis sal wees van U goedheid en U genesende hand. Here, dat U ook so daardie kosbare doel in hulle lewens sal bereik. Ag Here Jesus, word U alleen ook so verheerlik in hierdie aand en ook so in die week wat voor lê. Here, ons kom gee dit alles af en word U alleen verheerlik. Amen. Ek wil die aandag vestig op ons teks van oordeenking in hierdie aand. En ons vind dit wel uit vers 34, die A-gedeelte wat sê: "Kwel julle dus nie oor môre nie, want môre sal hom oor sy eie dinge kwel." Nou met die oog op ons teks van oordeenking in hierdie aand, wil ek graag met u praat onder die tema: kwel jou nie oor die dag van môre nie. Kwel jou nie oor die dag van môre nie. Nou ek dink nie dat dit eers nodig is om vir u te verduidelik of die betekenis van die woord kwel met u te deel nie. Maar om te kwel beteken dat daar iets is wat maak dat u bekommerd is oor iets. Dit is iets waaroor 'n mens bekommerd kan wees. In hierdie kosbare gedeelte wat ons nou saam gelees het, wat ook deel uitmaak van Jesus se bergpredikasie, lees ons hoe dat hy die skare toespreek rakende hierdie kwellinge oor die lewe. En Jesus kom gee verskeie redes waarom hulle nie angstig of bekommerd hoef te wees oor hierdie daaglikse behoeftes van hulle nie. Die woord kwel kom in hierdie gedeelte 6 keer voor. So dit is baie duidelik dat Jesus nie wou gehad het dat die skare, sowel as sy disippels, hulle moes kwel oor die sorge van hierdie lewe nie. Die Here Jesus het die kwellinge van die mense se harte geken en dit raak gesien. Daarom kom bemoedig hy hulle met hierdie wonderlike gedeelte. Nou as ons kyk na ons teks van oordeenking vers 34, waar Jesus sê: "Kwel julle dus nie oor môre nie, want môre sal hom oor sy eie dinge kwel." En as ons dit lees, dan los dit die vraag in ons gemoed in hierdie aand: is dit vir ons moontlik om in hierdie donker tyd waarin ons lewe, is dit vir ons moontlik om ons nie te kwel oor die dag van môre nie? Is dit moontlik? Dit klink amper asof dit 'n retoriese vraag is, want daar is soveel dinge waaroor ons kan kwel in hierdie dag. As ons elkeen vir mekaar ons kwelling moes deel, gaan ons dalk tot môre hier sit. Miskien sit u op die oomblik in 'n situasie of omstandighede waar die kwellinge van die lewe net te oorweldigend is. Dit voel asof u nie kop bo water kan hou nie. Miskien 'n finansiële kwelling. Die kwelling oor ons familie se gesondheid en veiligheid. Dalk 'n kwelling oor die toekoms. Of dalk die kwelling oor die land se agteruitgaan en die toestand van die land. En ons vra vir mekaar, waar sal die land wees oor 5 of 10 jaar? Nou hierdie is slegs 4 van honderde moontlike kwellinge waarmee ons elkeen op 'n daaglikse basis mee te doen kry. Die feit van die saak is dat dit baie makliker is om te sê: "Man, moet jou nie kwel nie." Maar dit is moeilik om dit prakties in ons lewens toe te pas. Dit is baie maklik om te sê: "Dis nie so erg nie. Moet jou nie kwel nie." Maar voordat ons kan kry, is ons weer daar, in daardie selfde plek. En daarom, die doel van hierdie boodskap is om
en hierdie volgende oomblik te kyk na hierdie kosbare gedeelte wat die Here Jesus gebruik het om die skare en sy disippels toe te spreek oor hierdie probleem wat vandag nog in ons lewens, waarmee ons ook vandag nog worstel in ons lewens. Dis nie iets wat daar tot 'n einde gekom het nie. Die Here Jesus het juis hierdie vir ons laat opteken omdat dit steeds vandag nog van toepassing is op ons lewens. En die sielevyand saai soveel angs en bekommernis in die dag waarin ons is. Daarom is dit so noodsaaklik dat ons sal stil staan by hierdie gedeelte en sal raak sien wat die Here Jesus ook so vir ons elkeen in hierdie aand wil kom sê, raak in hierdie kwellinge oor die lewe. Raak in hierdie probleem wat ons almal dikwels in die gesig staar. Dit bring ons dan by die eerste gedagte, naamlik kwel jou nie oor die dag van môre nie, want God sorg vir groot en klein behoeftes. Ons lees hier in Matteus 6 vers 25, daarom sê ek vir julle, moenie julle kwel oor jou lewe, wat julle sal eet en wat julle sal drink nie, of oor jou liggaam wat julle sal aantrek nie. Is die lewe nie meer as die voedsel en die liggaam as die klere nie? Ons lees die eerste keer hier van die kwellinge van die lewe. En Jesus leer die skare om nie angstig te wees oor wat hulle sal eet, drink of wat hulle sal aantrek nie. Hierdie dinge verteenwoordig die basiese menslike behoeftes. Dit is die basiese dinge wat nodig is vir die ondersteuning en die voortbestaan van die menslike lewe. Naamlik voedsel om te eet, water om te drink en klere om aan te trek. En dan in die C-gedeelte van vers 25 lees ons, is die lewe nie meer as die voedsel en die liggaam as die klere nie. Hierdie groter gawes staan teenoor die kleiner gawes. En u sal saamstem dat die lewe en die liggaam baie belangriker is as die voedsel of die klere. Want wie skenk vir die mens die lewe en wie voorsien ons met 'n liggaam? Dit is God alleen. As hy magtig genoeg is om lewe te skep en om 'n liggaam te voorsien, is hy nie ook in staat om die kos en die klere te voorsien wat ook nodig is om daardie lewe te onderhou nie? Natuurlik. Ons hoef nie daaroor te wonder nie. Dis die voorreg om te kan lewe in hierdie aand. Die voorreg, die feit dat ons vanaand hier sit en kan asemhaal en lewe, is soveel meer belangriker as die basiese behoeftes of die basiese bekommernisse wat ons in die gesig staar. En hierdie tydelike bekommernisse wat so dikwels ons aandag wegtrek van dit wat werklik saak maak in die lewe. As God die meerdere en die groter gawes aan ons kan gee, hoef jy te meer wil en kan hy nie ook vir ons die mindere en die kleiner gawes ook voorsien op die regte tyd nie. Ons lees hier in vers 26, kyk na die voëls van die hemel, hulle saai nie en hulle maai nie, en hulle bring nie bymekaar in skure nie, en tog voed julle hemelse Vader hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Die voëls is 'n voorbeeld van God se vermoë om vir die natuur se behoeftes te voorsien. Dit beteken egter nie dat hulle nie vir hulle behoeftes hoef te werk nie. Die voëls is inderdaad dikwels besig om kos bymekaar te maak, om nesies voor te berei en om na daardie klein voeltjies om te sien en om vir hulle te versorg in daardie nesies. Maar dan vra Jesus die vraag, is julle nie baie meer werd as hulle nie? Ons is beslis baie meer werd vir God as die voëls. Ons is geskape na die beeld van God. As God vir die voëls kan voorsien, hoeveel te meer sal hy nie vir ons voorsien wat na sy beeld geskape is nie. As u getuig van wedergeboorte, is u verlos deur die bloed van sy seun. Waarom dan toelaat dat die besorgdheid oor fisiese bekommernisse en fisiese behoeftes jou aandag aftrek van dit wat werklik saak maak? En die sielevyand gebruik dikwels
hierdie bekommernisse om ons aandag weg te trek van die woord af, weg te trek van ons verhouding met die Here. Hoe dikwels fokus ons nie op hierdie omstandighede waarin ons is nie, en ons vergeet skoon daarvan om stil te raak en om na God toe te gaan met die probleem. Ons probeer dikwels om ons eie plannetjies te maak, en ons vergeet dat die Here die ene is wat uitkoms bied op die regte tyd. Die Here sal vir ons voorsien met kos om te eet en water om te drink, om daardie waardevolle lewe in stand te hou en te ondersteun, waarvan hy alleen die outeur is. Net so ook die klere om daardie liggaam te bekleed wat hy met soveel liefde, wysheid en krag wonderlik aan mekaar gewewe het. Maar dit bring ons dan by die tweede rede waarom ons nie hoef te kwel nie. En dit is dan, kwel jou nie oor die dag van môre nie, want dit baat jou niks. Dit baat jou absoluut niks. Vers 27 uit die geleesde gedeelte sê, wie tog onder julle kan deur om te kwel, een el by sy lente voeg. Is dit moontlik dat 'n mens enigiets kan doen in daardie situasie of omstandighede deur te sit en te kwel daaroor? Gaan dit enigiets verander aan daardie situasie waarin u is? Dalk as jy 'n uur sit en kwel daaroor, dink jy dan gaan dit werk? Dalk 2 ure, dalk 'n dag. Hoe lank vat dit sodat daardie kwellinge 'n verskil begin maak? Dit help u niks. Dit baat u absoluut niks. En hierdie vraag wat daar gevra word, illustreer net die hulpeloosheid van die mens wanneer hy in bekommernis sit. Om bekommerd te wees oor dinge in hierdie lewe verander nie die omstandighede nie. Bekommernis oor kos en klere sal byvoorbeeld nie waarborg dat 'n mens dit môre sal hê nie. In vers 28 gee Jesus nog 'n voorbeeld van God se vermoë om in die behoeftes van die natuur te voorsien. Dit praat van die veldlelies, hoe dat hulle groei sonder enige arbeid of bekommernis, en hoe dat hulle self Salomo se heerlikheid oortref. Maar hoe is dit moontlik? Dit is slegs moontlik deur God se voorsiening. En dan die bekende vers wat dit so duidelik maak vir ons, Filippense 4 vers 6 wat sê, wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God. Ek lees nie hier in die vers dat daar staan, julle kan maar oor 'n paar dinge besorg wees, maar solank dit net nie alles is. Wees oor niks besorg nie. Dit is vir my baie duidelik. Wees oor niks besorg nie. Die Here weet dat ons elkeen soms en dikwels baie moeilike omstandighede en situasies in die gesig staar. En hierdie situasies waar ons dikwels onsself in bevind, veroorsaak soms angs en bekommernis in ons lewens. So hoe kan ons die Here se opdrag nakom om op te hou om onsself te kwel? Wanneer ons angstig voel of ons bekommer oor die dag van môre, kan ons in gebed ons bekommernisse na die Here toe vat. Ons kan in die oomblik leef sonder om te vrees oor môre of oor die toekoms. Wat as dit of wat as dat? Ons kan in gebed na die Here nader. Psalm 50 vers 15 sê, en roep my aan in die dag van benoudheid, ek sal jou uithelp en jy moet my eer. As ons tyd in die teenwoordigheid van ons hemelse Vader deurbring en spandeer, en ons bekommernisse voor hom uitstort, reageer hy deur ons bonatuurlike vrede te gee, te midde van daardie uitdagende omstandighede of situasie waarin ons mag wees. Johannes 14 vers 27 sê vir ons, vrede laat ek vir julle na, my vrede gee ek aan julle, nie soos die wêreld gee ek aan julle nie. Laat julle hart nie ontsteld word en bang wees nie. Wanneer ons in gebed tot die Vader draai, kom hy ons te hulp in ons angstigste oomblikke.
maar dit verg inspanning van ons kant af. Ons kan nie net op 'n hoopie sit en onsself bekommer en kwel oor hierdie dinge sonder om in gebed na die Here te nader nie. Want as ons net sit en kwel daaroor, baat dit ons niks nie. Maar ons kan verseker weet dat as ons in gebed na die Here nader, dan gaan dinge begin verander. Gebed verander situasies en omstandighede. Maar derdens sien ons ook, kwel jou nie oor die dag van môre nie, want dit pas nie by 'n kind van God nie. Dit pas nie by 'n kind van God nie. Matteus 6 vers 31 tot 32 sê, daarom moet julle nie kwel en sê, wat sal ons eet, of wat sal ons drink, of wat sal ons aantrek nie, want na al hierdie dinge soek die heidene. Soek die heidene. Nou die term heiden word gebruik om 'n persoon te beskryf wat nie in God glo nie. Dis 'n afvallige of 'n ongelowige mens. Nou dit is juis aanduidelik dat onder hierdie heidene soveel bekommernis dan nou seevier. Mense wat God nie ken nie, bekommer hulle natuurlik oor hierdie aardse dinge. Omdat hulle nie daardie lewende hoop het wat die kinders van God het nie. In hierdie vervalle wêreld kan kinders van God staande bly omdat hulle hoop nie in hierdie wêreld is of in die omstandighede van hierdie wêreld nie. Maar vir 'n goddelose persoon in hierdie wêreld, wat se hoop kan so 'n mens moontlik hê? En as daar wel hoop is dit tydelike en verganklike hoop op aardse dinge wat in elk geval gaan vergaan. Daar is geen vrede vir so 'n mens nie. Daarom dat die sonde ook so toeneem in die dag waarin ons is. Omdat mense probeer om daardie leemte wat in hulle lewens is, hulle probeer dit vul met klomp ander dinge soos alkohol en dwelms en klomp ander dinge. Maar daar sal altyd 'n leemte wees, omdat slegs Christus daardie leemte in 'n mens se lewe kan vul. Vir 'n ongeredde is kwelling, stres, angs en bekommernis hulle tweede natuur. Want dis al wat so 'n persoon ken. Maar vir kinders van God is daardie natuur nuut gemaak by wedergeboorte. 2 Korintiërs 5 vers 17 leer vir ons, daarom as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel. Die ou ding het verbygegaan, kyk, dit het alles nuut geword. Die wedergebore mens besef dat Jesus reeds daar op die kruis ons sondes, ons krankhede en ook ons bekommernisse kom dra het. Hy het reeds alles vir ons kom dra aan die kruishout. Waarom wil ons steeds hierdie bekommernisse kom dra? Waarom vat ons dit nie na sy voete toe en lê dit by sy voete neer nie? Soos die kwellinge oor die lewe so prominent is onder wêreldlinge, onder mense wat God nie ken nie, dan moet dit mos juis die teendeel wees by kinders van God. Romeine 12 vers 2 sê, en word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevalle en volmaakte wil van God is. As ons net soos die heidene of die wêreldlinge op 'n hoopie sit en onsself jammer kry en heeldag kwel oor hierdie dinge, dan tree ons net soos hulle op. Daar's dan geen andersheid by ons as kinders van die Here nie. Dan lyk ons net soos die wêreld. Die wêreldlinge moet juis in ons lewenswandel kan raak sien dat ons nie paniekerig raak in moeilike of uitdagende omstandighede nie. Want ons hoop is in die Here wat alles in stand hou. Die sorge van hierdie lewe oorheers die gedagtes van ongeredde mense. Maar Jesus verseker sy volgelinge dat hulle hemelse Vader reeds weet wat hulle nodig het. En daarom sien ons dan ook in die volgende gedagte dat kwel jou nie oor die dag van môre nie, want God weet wat jy nodig het. God weet wat jy nodig het. Matteus 6 vers 32 maak dit vir ons duidelik as daar staan, want julle hemelse Vader weet dat julle al hierdie dinge nodig het. God weet wat ons elkeen nodig het.
En Jesus kom versterk die gehoor en moedig hulle aan om te glo dat God aan hulle sal skenk wat ook al nodig is. Let op wat nodig is. Nie wat ons graag wil hê of daardie mooi kar wat nou daar verby ons ry, wat nodig is. Nie dat ek sê die Here bederf mens nie soms nie, maar wat nodig is. Hy is 'n Vader en hy sal vir sy kinders sorg. Jesus sê vir hulle dat hulle hemelse Vader hulle beste belang op die hart dra en dat hulle nie hoef te twyfel aan sy vaderlike sorg en sy liefdevolle agting vir hulle nie. Hulle hemelse Vader wat alles onder sy bevel en beheer en mag het, hy weet alles. Hy ken alle dinge, al hulle nood, al hulle moeilike uitdagings wat hulle daagliks in die gesig staar. Hy weet alles. Die Here is oneindig in wysheid en hy ken elke persoon se behoeftes. En ons elkeen kan vanaand hier saamstem sonder twyfel dat God alles weet. Die Here ken u sit en u opstaan. Die Here ken en weet van al u gedagtes. Die Here weet van alles wat u op u hart dra. Daardie dinge wat u met niemand deel nie. Selfs dit wat u in die diepste, donkerste plek van u hart wegberg en probeer wegsteek. Selfs dit ken en weet die Here. Lukas 12 vers 7 sê, maar selfs die hare van julle hoof is almal getel. Nou die normale persoon verloor tussen 50 en 100 hare per dag. So dit beteken dat die getal hare op 'n persoon se hoof elke liewe oomblik van elke dag eintlik verskil. As God selfs weet hoeveel hare u elke oomblik van elke dag op u kop het, hoeveel te meer weet hy nie van dit wat u nodig het nie. Hoeveel te meer weet hy nie van al daardie dinge wat u slapelose nagte gee nie. Matteus 7 vers 11 sê, as julle wat sleg is, dan weet om goeie gawes aan julle kinders te gee, hoeveel te meer sal julle Vader wat in die hemele is, goeie dinge gee aan die wat hom bid. Daar kom ons weer terug na die gebed aspek van hierdie hele preek. Gebed. Nou kom ek ook by die getuienis wat ek met u wil deel. So laas jaar, aan die einde van elke jaar, het die studente daar by die Kweekskool 'n 2 weke werksweek, waar ons dan bietjie instandhoudingswerk doen op die terrein en bietjie dinge regmaak en verf en ons is nou weer besig met die dakke projek. En so roep Dominee Wynand van die kerk my die een Dinsdagmiddag na werksperiode, roep hy my en hy sê vir my dat die beheerraad sal môre by die Kweekskool wees en hulle wil net graag die studente inroep wat se studiegelde bietjie agter is en dan net om te hoor wat se planne daar in plek is en so aan. En hy vra toe of ek asseblief ook kan net reg wees môre, hulle sal my na die tyd dan nou bel en dan my inroep en so aan. En ek en my vrou bid toe die aand oor die studiegelde, my studiegelde was redelik agter gewees. En ons bid daaroor en ons gaan slaap toe. Volgende dag het ek 'n rustigheid in my hart wat ek nie kan beskryf nie. En ons gaan werk toe die dag en hierso by etenstyd sê Dominee Wynand vir my, hulle gaan nou begin om die studente in te roep, so ek moet asseblief my foon by my hou en hulle sal my skakel as ek dan nou kan inkom. En direk na ete gaan ons huis toe en ons sou 2 uur weer begin werk het en ons sit ek en my vrou so daar op die bed en ons praat oor die studiegelde en ons bid weer eens daaroor en letterlik 5 minute daarna kry sy 'n SMS op haar banking app en het iemand R10,000 in haar rekening inbetaal en daar staan net Llewellyn Studies. Ons het vir niemand, natuurlik ons ouers weer daarvan, maar ons het nie rondgeloop en vir almal gaan vertel daarvan of enigiets nie. Ons het die Here vertrou en die Here het voorsien. Gebed is belangrik. Ons kan nie die belangrikheid van gebed eenkant toe skuif nie. Die Here weet wat ons nodig het. En daarom het ek in die begin gesê ek sal u lank besig hou, want dit is net een van vele getuienisse wat die Here vir ons kom doen het oor hierdie 2,5 jaar op Kweekskool. Maar dit hoef nie vir ons 'n raaisel te wees of God weet wat ons nodig het. Of God
weet wat ons toestand of ons omstandighede is nie. Ons hoef nie te wonder daaroor nie, want God is al reeds daar. God is al reeds daar en God weet alles. Mense mag dalk nie altyd verstaan of weet waartoe jy gaan nie, maar God weet. En mag ons elkeen rus in daardie gedagte dat die Here is reeds daar. Die Here bied uitkoms op die regte tyd. Dalk nie altyd wanneer ons dit wil hê nie, maar sy tyd is die beste tyd. In die voorlaaste gedagte sien ons, kwel jou nie oor die dag van môre nie, want dit sit onnodige druk op jouself. Dit sit onnodige druk op jouself. Dit is so eenvoudig soos dit. Matteus 6 vers 34 sê, kwel julle dus nie oor môre nie, want môre sal hom oor sy eie dinge kwel. Elke dag het genoeg aan sy eie kwaad. Vir die derde keer gee Jesus aan sy disippels die opdrag om hulle nie te kwel of bekommerd te wees oor hierdie kwellinge van die lewe nie. En hy herhaal dit miskien omdat hy die menslike geneigtheid ken om net mooi die teenoorgestelde te doen. Om angstig te fokus op die toekoms en die sorge van die toekoms, eerder as om op God te fokus, maak dat ons onnodige druk op onsself sit en dat daar onnodige emosies na vore kom. Ons lees in Spreuke 27 vers 1, beroem jou ook nie op die dag van môre nie, want jy weet nie wat die dag sal bring nie. So die mens kan nie homself beloof of verseker dat hy eers 'n môre gaan hê nie. Daagliks sterf daar 150.000 mense elke liewe dag. Die dag van môre is vir geen mens beloof nie. En daarom is dit van groot swakheid en ook eintlik dwaasheid om jou dag, aldag, angstig daaroor na te dink. Dienaars van God moet in die teenwoordigheid in die Here lewe. En God sien vandag om na sy kinders. Hy gee hulle daaglikse brood en enigiets anders wat dalk ook nodig is vir die vandag. Hulle hoef nie bekommerd te wees oor môre nie, want God sal ook daar wees. En hy is ook daar enige bekommernisse in die vandag hanteer en voorsien waar nodig is. En hoe vinnig is ons nie ook om onsself te kwel oor die dag van môre nie. Dis asof ons net nie kan wag om onsself oor die volgende ding te kwel nie. As ons vanaand in 'n lyn moet staan en daar word bekommernisse uitgedeel, as ek seker hier's 'n paar van ons wat sal vuislaan om voor te kom. En die woord kom maak dit duidelik hier dat ons nie bekommerd moet wees oor die dag van môre nie. Dis moet ons ook nie verskillende scenario's in ons kop maak van hoe dit of hoe dat nou moontlik kan skeefloop nie, want ek weet ons almal doen dit. Miskien gebeur dit nie eens môre nie. En jy sal vind dat jy jouself geweldiglik benoud maak vir niks. En sou dit wel kom, is dit onnodig om vooraf op 'n kwellende wyse herhaaldelik daaroor na te dink, want dit gaan in elk geval niks verander nie. Geen moeilikheid is groter as ons God nie. Om ons oor môre te bekommer is om na die toekoms te kyk en te maak asof God nie daar gaan wees om vir ons te sorg en om ons te ondersteun en deur te dra nie. Maar laastens sien ons ook dat kwel jou nie oor die dag van môre nie, maar soek eers die koninkryk van God. Matteus 6 vers 33, die bekende vers, maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Ons sien hier dat daar 'n voorwaarde is om al hierdie dinge waarvan gepraat word te verkry. En dit word ook in 3 dele vir ons opgedeel. En die eerste is, maar soek eers die koninkryk van God. Dis die evangelie en die verkondiging daarvan. Dis om die saak van die Here te kies, bo enige voedsel, klere, rykdom of enige genot van hierdie lewe. Dis om God se wil bo my wil te kies. Maar tweedens, in daardie vers lees ons en sy geregtigheid. Dis die geregtigheid van God wat ook so in die evangelie vir ons duidelik word en geopenbaar word. Dis nie
die geregtigheid van 'n mens nie, maar dis die geregtigheid van God. Dis alles wat God goedkeur, aanvaar, toereken en wat in sy oë alleen regverdig is. En dan derdens lees ons en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Dis eenvoudig die vrye oorvloed en goedheid en vrygewigheid van God. Dit sluit ook in, soos wat ons hier lees, die kos en die klere en die voedsel of die water verskoon tog, of wat ook al wêreldse of aardse middele ons ook al nodig het. Dit sluit dit in. Maar jy sien, daar's 'n voorwaarde. Maar soek eers die koninkryk van God. Dit is moeilik om bekommerd te wees wanneer ons gedagtes gesentreer is op God se ware beloftes en op sy woord. As ons aandag hier is en ons spandeer tyd in die teenwoordigheid van God, dan maak hierdie dingetjies nie meer saak. Want ons fokus is hier. Maar die probleem kom in wanneer ons fokus nie hier is nie en ons begin alles raak sien wat rondom ons gebeur, dan vergeet ons skoon om stil te staan by die woord en om die Here te nader in gebed. Maak sy koninkryk nommer 1 prioriteit in u lewe. En u sal verstom wees oor wat die Here doen in u lewe. Ons lees in hierdie vers, maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid. Ek lees nie hier dat daar staan, maar doen eers jou eie plannetjies en kwel jou bietjie oor 'n paar dinge en as jy dan tyd het, dan maak jy tyd vir die Here en dan soek jy die koninkryk van God. En dis nie wat hier staan nie. Hier staan eerstens, maar soek eers die koninkryk van God. En as ons dit doen, het ons nie eens nodig om by kwelling uit te kom nie. Maar dikwels wil ons dit omdraai en eers kwel en dan na die Here toe gaan. Ek dink partykeer maak ons dit net vir onsself moeilik. Maar dit is lui en ongedissiplineerde gedagtes wat veroorsaak dat daar bekommernis in ons harte opkom. Romeine 8 vers 5 sê, want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelik is, geestelike dinge. Nou in plaas daarvan dat ons in hierdie week uitgaan en vleeslike dinge dink, moet ons verstand oplei en rig volgens die woord. Kolossense 3 vers 2 sê, bedink die dinge wat daar bo is, en nie wat hier op aarde is nie. Wanneer ons gedagtes rig op die woord en op God se beloftes, byvoorbeeld, al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word, maar soek eers die koninkryk van God. Dis 'n belofte wat die Here vir ons hier gee. En die woord sê ook dat God is geen mens dat hy kan lieg nie. So as ons God op sy woord vat, dan waarom kwel ons? Ons kan vertroue hê in die sorg van die Here. As ons geheel en al aan hom toegewy is. En as ons sy wil voor ons eie wil stel. As die koninkryk van God bo alles in ons lewens gestel word en ons soek die koninkryk van God bo alles in ons lewe, dan sal God in ons behoeftes voorsien op sy tyd. Ek sluit af. Daar was vir ons elkeen in hierdie aand gesê, moenie jou kwel oor jou lewe nie. Moenie jou kwel oor die dag van môre nie. Moenie toelaat dat hierdie dinge wat so dikwels in ons lewens sigbaar is, aanhou om ons af te trek nie. Want dit is besig om ons aandag weg te vat van dit wat werklik saak maak. Ons het gehoor dat God sorg vir groot en klein behoeftes. Dit baat ons absoluut niks om daaroor te kwel nie. Ons het gesien dat dit pas nie by 'n kind van God nie, maar dit is prominent onder heidene, die mense wat God nie ken nie. Daarom moet dit juis die teendeel wees by ons. Ons het gesê dat God weet wat jy nodig het. Dit sit onnodige druk ook op onsself. En laastens het ons gesê, ons moet eers die koninkryk van God soek. Dan sal al hierdie dinge vir ons bygevoeg word. Is u nie al moeg gekwel nie? Is u nie al moeg, angstig rondgekyk na die dag van môre nie? Of het u dalk selfs al 'n swak immuunstelsel ontwikkel as gevolg van kroniese stres oor die dag van môre? Jy het seker al die lese gehoor, don't worry, be happy. Nou Jesus kwalifiseer hierdie die lese deur te sê, moenie bekommerd wees oor jou lewe nie, soek eers God se wil en jy sal gelukkig
wees. Nêrens in die Bybel staan daar dat kinders van die Here 'n wonderlike maanskyn en rose lewe gaan hê nie. Maar ons sal ons blydskap in die Here vind, ongeag van ons omstandighede. As u hierdie woorde van Jesus ter harte neem, dan sou u lewe wees soos 'n huis wat op 'n rots gebou is. En maak nie saak wat se lewensomstandighede of storms of kwelling oor die lewe na u kant toe kom nie, u sal staande bly en u sal nie kwel. Hoe u nie vandag daardie kwellinge wat so 'n houvas op u lewe het, hoe u nie vandag dit volkome aan die Here oorgee en vir die Here sê, hier is ek, Here. Ek kom gee die bekommernisse oor aan u en ek kom lê dit by u voete neer. En Jesus sê self daar in Matteus 11 vers 28 tot 30, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele, want my juk is sag en my las is lig. Waarom wil ons daardie las dra? Daardie las van bekommernisse of die kwelling oor die lewe. Terwyl Jesus sê, hy sal dit vir ons dra. Maak u vandag die besluit en lê dit alles voor sy voete neer. Amen. Here Jesus, ons wil vir u dankie sê vir u woord wat so ryk is, Here. U woord is so kosbaar en Here, u woord is 'n tweesnydende swaard wat skeiding bring tussen gewrigte en murg. En Here, ons kan nie anders as om in verwondering te staan voor u, Here, met die wete dat u die ene is wat vir ons voorsien en wat vir ons deurdra. Here, as ons terugkyk oor ons lewe, maak nou nie saak hoe oud ons is nie, dan besef ons, Here, dat u die ene is wat ons deurgedra het tot op hierdie oomblik, tot waar ons vanaand hier sit. Here, dis slegs as gevolg van u genade oor ons lewe en die goedheid van u, dat ons steeds in hierdie aand asem kan haal en kan lewe. Here, ons gebed is dat u ons fokus net opnuut sal rig na u toe, en op u woord. Here, dat ons werklik sal tyd maak in u teenwoordigheid en tyd maak in gebed, om hierdie dinge wat ons dikwels so aftrek, Here, om dit by u voete te kom neerlê, en dit al geheel oor te gee aan u. Here, u sal nie vir ons lieg nie. Here, u woord sê dit vir ons pertinent. Here, ons kan bid sodat ons u ook waarlik op u woord sal vat, en dat ons daardie beloftes wat in u woord opgeskryf is, ons eie sal maak, Here. Dat as die kwelling van die lewe na ons kant toe kom, Here, dat u Heilige Gees ons net weer sal terugbring en ons fokus sal rig op dit wat saak maak. Here, dat ons ook sal herinner word aan dit wat werklik saak maak. En Here, dat ons nie sal vasgevang raak in hierdie lewensomstandighede nie. Here, u ken elkeen van ons se lewensomstandighede en die situasies waarin ons tans is. En almal se situasies is anders, Here, maar u is steeds daar. Here, u is al reeds daar, u wil reeds uitkoms bied. Maar Here, mag ons werklik eers u koninkryk soek en u geregtigheid. En dat u ook so daardie kosbare wil en doel in ons lewens sal bereik daardeur. Ons kom gee hierdie aand aan u af en bid, Here, dat u asseblief saam met ons elkeen sal wees in hierdie week, waar ons almal weer in verskeie rigtings gaan en dalk by die werk, dalk by die huis. Ag Here Jesus, dat u ook so asseblief daar werksaam sal wees in en deur ons elkeen. Hou ons asseblief veilig op pad huis toe en Here, word u alleen ook so verheerlik. Amen. Ons gaan nou ons slotlied saam sing ook, soos dit op die bord verskyn. As die lewensstorme woedend om jou slaan en jy gans ontmoedig vrees om te vergaan, tel jou seëninge, tel al een vir een en jy sal verbaas wees oor wat God verleen. Baie dankie. Tel
seën van die Here. Mag nou die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die opsoekende gemeenskap van die Heilige Gees met die elkeen wees. Amen.